kan groot maak. Here, dat ons U kan loof, U kan prijs, Here, want U is waardig om geloof te word en geprijs te word, Here, in alles omstandig, Here, Here, is U liefde en U genade so groot, Here. U genade is groter als alles wat daar buiten is. En Here, ons wil vanmôre vir U sê, dankie dat U ons God is en dat ons naar U toe kan terugkeer en sê, Here, ons het U lief met ons hele hart, met ons hele siel en ons hele verstand. En ons weet vanmôre, daar is niemand, maar niemand soos U nie. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Was hy baie, baie welkom. Het klink eindelijk, as ek nou hier staan en ek kyk so en ek sien allemaal so ver van mekaar weg en denk, ek, Christen is maar bang mense eindelijk, maar ons nou maar die wet gehoorsam en vanmorgen het die Heere vir my een speciale woord gegee wat ek met julle wil deel en ek het al baie, het ek al hierdie deel in die Bybel gelees van die pottebakker en die klei en allemaal ken die verhaalkie van Jeremia in hoofstuk 18 van die pottebakker en die klei. En die Heere het vir my drie goede uitgehaal wat ek vanmorgen met julle wil deel en ek hoop dit gaan vanmorgen vir elke van julle iets beteken wanneer dit vir my soveel beteken. En ek het al baie keer in sy verkondigd as ons voorbereid en ons gaan in gebed en ons sonder onsself af en ons praat met die Heer en ons kry boodskap. 90% van die keer is die boodskap van onsself ook. Want dit wat in ons lewe aangaan en in die omstandighede aangaan en dit wat in die wêreld aangaan, Here praat met ons daaroor. En hy weet wat gaan in mense se harte aan daar buite en hy weet wie is vanmôre hierso en hy weet presies met wie wil die Here vanmôre mee praat. Of jy nou hier is vanmôre of jy nou net daarna gaan luister of maar die Here weet presies wat is die omstandighede. En ek gaan kyk altyd en kyk ek waaroor die ander gepreek. En dan kan jy sien baie keer as julle nou bietjie gaan Google of whatever en julle gaan kyk bietjie, dan sien julle die evangelie gaan eintlik so in 'n lyn in. Almal het basies dat die week het hulle almal dieselfde boodskap, maar het verskillende dele uit die Bybel uit. Julle moet dit bietjie gaan nakyk. So die Here praat met sy kinders op 'n besonderse manier. En hy weet wat die nood in daai tyd en hy weet hy gaan vir Gert stuur en as die instrument en hy gaan sonder die boodskap gee en dit gaan oor 'n spesifieke ding gaan waaroor die mense sukkel. Want ons dien 'n God wat vir ons oorwinning gee. En ek hoop julle glo dit vanmôre. Amen. Amen. En ons moet dit vanmôre glo met ons hele hart dat ons dien nie net 'n God. Ons dien 'n God wat hierdie wêreld reeds oorwin het. Ons dien 'n God wat vir elkeen van ons wil oorwinning gee in sy omstandighede en in sy situasie. En jy sit vanmôre hierso of jy luister vanmôre hierna en jy moet dit vat vanmôre. Jy moet vanmôre sê ek vat daai oorwinning in die naam van Jesus Christus. Oor my omstandighede en maak nie saak wat dit is nie, maar vanmôre kom ek nie net vanmôre met net om te kom sit en te kom luister nie. Ek kom vanmôre want ek weet God is hier. En ek weet God is in my saak en ek weet God gee my oorwinning. En daarom in die naam van Jesus Christus is ons meer as oorwinnaars vanmôre. Amen, glo julle dit vanmôre. En ek gaan vir julle, Konrad, ek gaan jou vra, kom help my bietjie vanmôre. En ek gaan vanmôre uit Jeremia, hoe staan ons nog een mikrofoon kan opsit? Ek weet Konrad kan delete en uithaal, ons gaan bietjie baie werk gee, man. Konrad, vir al Jeremia, Jeremia 18, dan gaan ons net al. Dis die boodskapper. Jy lees. Asseblief. Tot vers 8, 1 tot 8. Jeremia. Kom ek jou soms so. Jeremia 18 vanaf vers 1. Die Heere het vir Jeremia nog een boodskap gegee. Hy het gesê, ga na die atelier van die pottebakker. Daar sal ek met jou praat. Ok, wacht net ons. Die Heere sê vir Jeremia, ga na die pottebakker sy huis toe, sê die ander vertaling. So die Heere stuur vir Jeremia.
So Jeremia gaan nie 'n boodskap gee nie, hy gaan 'n boodskap ontvang. Nou, en julle is vanmôre hier om 'n boodskap te kom ontvang. Okay, gaan dan kom raak. Ek het toe na die atelier van die pottebakker gegaan om hom en hom gekry waar hy besig was om op 'n pottebakker ter skuif te werk. Maar die pot wat hy besig was om te maak was nie reg volgens sy smaak nie. Hy het die klei weer in mekaar gedruk totdat dit 'n bol was. En daarna het hy weer begin om 'n nuwe pot te vorm wat soos hy dit wou hê. En die Here het toe vir my 'n boodskap gegee wat met die klei te doen gehad het. Hy het gevra, "Israel, kan ek nie met julle net so maak soos die pottebakker met die klei gemaak het nie? Kyk, soos die klei in die hande van die pottebakker is om daarmee te maak net wat hy wil, so is julle in my hande." As ek in 'n stadium sê dat ek in 'n sekere nasie of regering van 'n land omver sal gooi, sal afbreek en vernietig, kan ek dit doen. Ons sê amen. Dankie Konrad, kom aan. Nou ek het vir Konrad gesê, hy moet dit nou lees sodat julle vanmôre nou uit Konrad se mond uit hoor, want julle gaan nou vanmôre die boodskap uit my mond uit hoor. En Konrad, dit wat in die woord staan, is dit die waarheid. Amen. Amen. Dit wat ons uit die woord uit lees, is die waarheid. En ek wil nie vanmôre vir julle sê dit was maar net 'n verhaaltjie of dit was maar net 'n gebeurtenis of was net 'n profeties. Ek sê vanmôre vir julle, alles wat in hierdie woord van die Here staan, is die waarheid. Ons dien 'n God van waarheid. En ons kan vanmôre op sy belofte staan en ons kan vanmôre sê, weet jy wat, ek glo elke woord wat in hierdie boek opgeskryf is in hierdie Bybel, want God het vir ons riglyne gegee en dit gee hy vir ons deur sy woord. En ons moet daai woord in ons neem en ons moet dit ons eie maak. En ons moet dit deel van ons lewe maak en ons moet dit uitleef. Nou, die pottebakker en die klei. Toe Jeremia na die pottebakker se huis toe gaan, die heel eerste ding wat hy sien is, hier is 'n pottebakker besig met 'n stuk klei. En hy moet hierdie klei nou vorm in 'n pot. En almal van julle weet nou al hoe lyk 'n kleipot, né? En almal van julle weet, jy kry verskillende vorms en jy kry verskillende groottes. En ek en Sarie was gister al by die sementfabriek en het ons nou gesien, hulle maak nou nie soos die pottebakkers nie, maar hulle giet nou hierdie sementvorms en dis amper dieselfde. En ons het die mooiste en die grootste potte gesien daarso. En die verskillende vorms en as ek wou sê kyk hierdie mooi pot, sê sy vir my ja, kyk hierdie mooi pot. En ek weet vanmôre dat die Here het 'n doel en 'n plan met elkeen van julle se lewe. En julle moet dit vanmôre besef. Want jy sê die Here het 'n plan met Israel gehad. En dis hoekom hy vir Jeremia gesê het, Jeremia, ek wil hê jy moet gaan en jy moet gaan sien wat doen daai pottebakker. En so sê die Here vanmôre vir elkeen van julle, weet julle wat? Julle moet vanmôre na hierdie plek toe kom sodat julle vanmôre hierna kan luister. En elkeen van julle wat vanmôre hierna luister, jy moet vanmôre hierna luister want jy moet weet God het 'n plan met jou lewe. God het 'n plan en 'n doel met elkeen van julle se lewe. Hier kom Jeremia en hy kom by die huis by hierdie pottebakker se huis. En hy in die boodskapper sê dat leef. En hy sien hierdie pottebakker is besig met hierdie klei. En dit wat hy verwag het om te sien is nie wat hy sien nie. Want jy sien toe hy daar aankom en hy sien dat hy besig is met hierdie klei, jy sien hy maar hierdie klei is gemisvorm en hierdie klei val uit mekaar uit en hierdie klei en hy sien toe nee maar dis nie hoe dit moet gedoen word. En hier kom die Here en die Here sê vir hom. Sê vir hom, Jeremia, weet jy wat, net soos hierdie klei en hierdie pottebakker se hande. En ek het gister hierdie potjie gekoop by daai plek en Sarie sê vir my, kyk daar's die pottebakker se hande. En ek sê vir hom regtig en hulle gee die beskrywing van die potjie en hulle sê the potter's hand. En ek sê so waar ons bring tot dit is toe nou so. En net daar klik die Here en sê vir my, daar bevestig die Here die boodskap met my. Kan jy glo dat die Here so awesome is, dat die Here so kan werk? Amen. Ons gaan na 'n plek toe om potte te koop en hier gee die Here vir my 'n potjie met twee hande en hier is my boodskap en hier bevestig die Here my boodskap. En Jeremia kom daar by hierdie huis aan en hy sien hierdie pottebakkers besig met hierdie klei hier. En die eerste ding wat ek vanmôre vir julle wil uitsonder vanmôre, die drie dinge wat die Here vir my gewys het. Die eerste ding is hierdie pottebakker se oë is heeltyd gefestig op hierdie klei. En ek wil vanmôre vir julle sê, God se oë is die heeltyd gefestig
in jouw leven, want God stelt belang in elk kind van jullie. Je ziet, Gods oor is die hele tijd op jou gevestigd, want God wil zien wat gaan Gert maak, wat gaan Konrad maak, wat gaan Koos maak, waarom is Konrad op pad, wat is, want God het elk kind van ons so lief, en hy sê nie net vanmorgen dat jullie is net my kinders nie, hy sê ek wil vir julle pa wees, en hy sê vanmorgen, weet jy wat, ek is die vader van al hierdie nasies, al hierdie kinders, en die jy behoort vanmorgen aan ons Here Jesus Christus. Amen. Jy is vanmorgen deel van Godse koninkryk. En daarom kan ons sê ons is koningskinders. Is dit nie waar nie? En jy sien, sy oor is heel dit gefokus, want jy sien, as hierdie klei uit verhouding uit gaan, as hierdie klei misvorm word, as hierdie klei, dan moet hy begin om het aan te raak op een sekere manier, so dat het moet verander word. Nou ek wil vanmorgen vir jou sê, as jy dink, God sien jou nie raak nie, ek wil vanmorgen vir elkeen van julle sê, God het jou nie verlaat nie, God het jou nie vergeet nie, God is met jou, en God sien jou vandag raak, in al jou omstandighede, daar waar jy vandag is, God sien jou raak. Moet nie dink, jy is ver en jy is verlore nie, God is daar, God is met jou, en God sien jou omstandighede raak vandag. Ons moet vanmorgen op een plek in ons leven kom, wat ons weet, weet jy wat, die Here, die God van die almag, die God wat die hemel en aarde geskep het, die God wat die boom en die elke bosie, elke dier, alles wat op hierdie aarde is, hy wat alles geskaap het, wat alles gemaakt is, hy is die een wat jou lief het. Geen mens kan jou lief het, soos ons Here Jesus Christus nie. Geen mens kan vir jou doen, wat ons Here Jesus Christus vir jou kan doen nie. Want hy is God almagtig, hy is God bo alle gode, en sy naam is Jesus Christus, en hy kyk vanmorgen om elkeen van julle, en het elkeen van julle vanmorgen so lief, en julle moet het weet vanmorgen, God haal nie sy oog van julle af nie, God sien jou raak, en dit is wat jy vanmorgen saam met jou moet dra. Die eerste punt vanmorgen, God sien jou raak. Die tweede ding vanmorgen, is die skuif waarvan hulle praat, die wiel onder aan hierdie klei, het julle gesien, die wiel draai, en jy kan hom een sekere spoed stel, en ek sal nooit vergeet nie, ons is so in die laarskool geweest, die was ons op een uitstapje geweest, toos ons na een pottebakker plek, en soos julle my ken, ek wil alles vinniger en beter doen, en hulle sê, wie sien kans om hierdie wiel te trap, en hierdie klei te vorm, ek dacht in myself, want dit kan nie moeilik wees nie, die tannie, sy vang haar hande, sy gooit om haar klei, en dan vryf sy om so sagjies, en dan kom haar mooiste pot uit, en ek klim op die ding, en ek trap die wiel, en ek hy klei so slaap, en skier die stikke een kant, en die stikke skier die kant, en sy nie, klim jy af, vergeet dat jy nie een pottebakker kan wees. Ek wil vanmorgen vir jou sê, as God jou aangeraak het, net soos wat God daai klei aanraak, net soos wat God vir Jeremia wou gewys het, Jeremia, weet jy wat, as jy in my hande is, kan jy vanmorgen sien hierdie hande om hierdie pot vanmorgen. Die Here sê, as ek jou aangeraak het, sal jy sal nooit weer dieselfde wees. Weet jy, jou lewe kan nie weer dieselfde wees nie, want ek is God en ek het jou aangeraak. As jy so gedink het, gaan jy nie meer so dink nie, want weet jy wat, ek is God en ek het jou aangeraak, jou lewe moet verander, en elkeen van ons wat vanmorgen sit moet besef, weet jy, as God jou aangeraak het, kan jy nie meer dieselfde wees nie, jy kan nie meer dieselfde dink nie, jy kan nie meer dieselfde praat nie, jy kan nie meer dieselfde loop nie, amper as ek het so kan sê, want weet jy wat, jy gaan loop waar ander nie wil loop nie, jy gaan wees waar ander nie wil wees nie, jy gaan dink, nie soos wat mense dink nie, maar jy gaan dink soos wat God met jou praat, so dat jy die goddelike insig, die goddelike wysheid kan kry, en dit is wat God vir ons wil gee. Die Here sê vanmorgen vir ons, daai wiel wat onderspin, dit is jou lewe, dit is jou omstandighede, en baie keer wil ons dit te vinnig laat gebeur, en ons wil die ding te laat vinnig draai, en ons omstandighede daaronder raak net vir ons te moeilik, en te vinnig, en hoe vinniger jy die wiel beweeg, hoe vinniger moet jy met jou hande beweeg, en hoe vinniger word alles in ons omstandighede. Ek wil vanmorgen vir jy sê, God het een spesifieke tyd, vir een spesifieke doel, in elkeen van ons lewens. En as jy vanmorgen op hierdie wiel is, of in hierdie stuk klein, en jy word vanmorgen op hierdie wiel gedraai, en jy om jou omstandighede gedraai, gaan ek vanmorgen vir jy sê, wat vir die deurbraak, en jy het nog geen deurbraak gekry nie, hou aan bid, moet nie moed opgee nie, God is met jou, God sien jou, jou deurbraak sal kom, in die naam van Jesus Christus. Amen. Kom aan kerk van die Here, ons moet vanmorgen besef,
God is hier, God is met ons. Amen. En ons omstandighede kan maar hoe vinnig draai, en ons alles kan maar buite beheer wees, maar God bly steeds in beheer. Hoekom? Want ons is in die hande van die pottebak. En dis waar ons moet bly, ons moet in Godse teenwoordigheid bly, ons moet in sy hande bly. En jy sien, ons omstandighede kan hoe verander, en ons omstandighede kan hoe wees. Jy sien, hierdie wiel word bepaal deur hierdie pottebakker. En ek weet, hier is baie van julle wat vanmorgen hier sit, en baie vanmorgen wat hier na gaan kyk, wat sê, Here, maar bid al so lang, ek vra al so lang, Here, niks gebeur nie, omstandighede verander nie. Ek wil vir jou vanmorgen sê, God is getrou, en hy is regverdig, en God sal het laat gebeur, op die tyd wat God het sal het gebeur, want God weet, wat is jou plan, en wat is jou doel in die lewe, en jy moet nie vanmorgen moed opgee nie, jy moet vashou vanmorgen, en sê, weet jy wat, in hierdie geloof, wat ek het in ons Here Jesus Christus, die geloof, wat die onsienlike kan sien, want ons God is God, en hy kan sien, wat ons nie kan sien nie, en hy weet, wat ons nie weet nie, en ons moet vanmorgen met die geloof vasthou, die vaste vertroue in ons Here Jesus Christus. Die derde punt vanmorgen is die klei. Die klei moet in 'n pot gevorm word. In Engels noem hulle dit so mooi, hulle sê dit is 'n wesel. En die Here sê, hierdie wesel moet breekbaar wees. Jy sien, ek het hierdie leeg potjie vanmorgen en ek het 100 idees gehad waarvoor ek hom gaan gebruik. Ek het al gedink, okay, het 'n gaatjie onder die water, so iemand het seker die doel gehad dat daar 'n plaatjie moet geplant word, maar ek kan die gaatjie toemaak en dan kan ek allerhande mooie goedjies daar aan sit, ek kan penne daar aan sit, ek kan allerhande goed, of ek kan 'n mooi plantjie daar aan plant. Ek het al hierdie idees, waarvoor kan ek hierdie potjie gebruik? En net so het die Here 'n plan en 'n doel met elkeen van julle se lewe. Die Here wil elkeen gebruik op 'n besonderse manier en op 'n ander manier as wat hy ander persoon gebruik. Hy het vir Gert gesê, weet jy Gert, jy was 'n verlore seun en jy was ver weg van my af, maar ek het jou geroep en ek het 'n plan en 'n doel met jou lewe gehad. En ek het geweet hoe ek altyd seuns kan motiveer en vir hulle sê, weet julle wat, vandag gaan ons hierdie rugby wedstryd wen. En weet jy wat gaan julle doen? Vandag gaan julle julle beste gee. En ek sê vanmôre vir elkeen van julle, weet julle wat, ons gaan wen, ons kan wen. Amen. Want ek het altyd vir hulle gesê, dit wat jy met jou hart glo, dit sal gebeur. En dan dat ek sê, glo julle, ons gaan wen vandag. En as hulle saam met my stem, maar weet julle wat het daai dag gebeur? Ons het gewen. Maar ek het nooit in my lewe gedink dat ek voor mense gaan staan en die evangelie verkondig. Nooit in my lewe het gedink. Ek het altyd vir myself gesê, joh, die eerste keer toe ek op treksel klim en ek sien die mense in sy gesigte, die ding op myself, joh, Heer, jy het my 'n moeilike taak gegee. Ek moet trek daai oom sy oë vir my. Ja, en daai tannie, oei, jesus, sy ding seker, boetie, jy het nie wel van jy praat nie, want ek is by hierdie vers, en ek sien sy sal by 20 verse. Jy weet, dan ding in myself, joh, sy bevestig seker nou, dat ek sê, Here, jy moet nou help, gee my wysheid, vinnig. En toe die Here nou vir my gewys het, weet jy wat, Gert, jy praat nie met mense, en met hulle gesigte, en wie en wat hulle is nie. Jy kom in die naam van Jesus Christus. En hier die Heilige Gees gee ek vir jou boldness, ek gee vir jou die vermoë, ek gee vir jou die krag. En daar is my kinders en hulle siele moet gered word en hulle moet nou terugkeer na my toe. En ek gebruik jou as hierdie instrument in my hande, moet nie dink as jy nie, jy is nie so wonderlik en so oulik nie. En ek het altyd gelag, want ek hol al op en af en ek sal nooit vergeet die eerste keer, klaar al die ou mense al kan hou neem. Hulle sê, nekke is seer. En ek sê, Here, wat gaan ek nou doen, want ek kan myself nie help nie, toe ek al die jare gestweet het, bring ek al die verskriklikste energie goed om energie te hee, en dan voel ek het energie, maar as ek vol van die Here is, dan is ek, het ek twee keer daai energie, en het voel ek op die
op die tafels kan dansen, op die stoelen kan hardloop, en ek kan myself net die keer. En ek gaan een morgen en ek sê vir hulle, allemaal staan op. En sê, julle bly om te lewe, ja, sê hulle bly om te lewe. En sê, daai lewe gee die Here Jesus Christus vir ons. Blaas in julle hande, blaas in julle hande. Ek sê, daai asem binnen jou, het die Here vir jou gegee. Ek sê, die Here wil hê ons liggame moet gesond bly. En weet julle, hoe gaan ons liggame gesond hou, ons sal moet oefen. So ek sê, kom, ons begin vanmorgen met aerobiese oefeninge. Beweeg die nekke links, beweeg die nekke rechts, op en af. Ek sê, as hy, jy is ingeoefen, hier kom ek. En dan laat hom hou nie een meer. Ek wil vanmorgen vir jy sê, die Here gebruik jy net soos wat jy is. Die Here verander nie, uit Gert verander, deur die manier hoe hy dinge gedoen het en gepraat het en die Here het behaard verander, maar die Here het nooit die persoonlikheid verander. Ek kom staan nie vanmorgen, jy miskielik hier by julle en ek probeer my hoog heilig hou en ek sê, en die Here sê vanmorgen, julle gaan vir my lach, kyk, hulle allemaal begin lach, want hulle weer is die Gert nie. So hoekom wil ons iets anders wees, as wat die Here wil hy ons moet wees? Die Here wil vanmorgen elke van ons gebruik, net soos wat jy is, met jou persoonlikheid. Ek kom by plek in, en ons is so 2-3 pastore, en ek sien jou ookie daar, en ek vat hom high five, en ek sê, hallo my bra, en hy kyk my so aan, en hy sê, joh, die anders kyk my so aan, en sê, weet nie waar kom hierdie pastoor vandaan, en hoe praat hy? En net daar klik het met allemaal daar so aan ons, en ek kon toe die woord verder gee. Hoekom? Want die Here weet waar vandaan ek kom, en die Here weet met wie ek gemeng, en die Here weet waar kan hy my gebruik. So is het met elkeen van julle, die Here weet wie jy is, en wat jy is, en die Here weet wat is jou persoonlikheid en jou omstandighede, en die Here gaan jou gebruik daar waar jy kom, en hy gaan jou stuur, net soos wat die Here mee gestuur. En ek wil vanmorgen vir jou sê, jy is soos klei in die hande van die Here, en hy gaan jou vorm, hy gaan jou maak, net soos wat hy wil. En jy moet het toelaat, dat die Here dit met elkeen van julle doen. Amen. Amen. En weet julle wat, hy klei, as ek hy bol klei vanmorgen, langs hierdie pot neergesit het. En ek sê vir julle, gaan julle vir my 100 rand geef vir hierdie bol klei, en julle vir my sê nee. As ek vanmorgen vir julle sê, gaan julle vir my 100 rand geef vir hierdie potjie, gaan elkeen vir julle sê, ja, ek sal dit doen. Hoekom? Want die klei het waarde gekry. En ek wil vanmorgen vir elkeen van julle sê, in die hande van ons Here Jesus Christus, vorm hy, en hy maak ons, en ons word kostbaar, en ons word waardevol, in die naam van Jesus Christus. Amen. Gloe julle dit vanmorgen. Amen. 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 En dis wat ek vanmorgen met julle wil deel. En ek wil hê julle moet het harte neem vanmorgen weer. Die Here sien jou, die Heere weet wat jy omstandighede, die wiel waarop die klei draai, en ek wil vanmorgen die derde ding sê, die klei, die word gevorm en gemaakt in die hande van die Heere, en ek wil vanmorgen vir jy sê, die Heere omvou ons elkeen vanmorgen so, soos het daai pootjie is vanmorgen. En die Bybel sê vir ons, die woord van God sê vir ons, niemand kan ons uit die hand van die Heere uitruk. Niemand kan jou uit die hand van die Here uitruk. Waar was jy self daar uitgegaan? So ek wil vanmorgen vir jou sê, met Godse hande om ons, hou ons veilig, hy beskerm ons, hy voorsien vir ons, en jy hoef nie bang te wees, want ons dien een grote God. Amen. Kom ons staan op ons afstand. Heere, net soos die klei in die pottebakkers hand, Heere, soos ons in die hand. Heere, ek bid vanmorgen, ek vraag, Heere, kom, vorm ons, maak ons, net soos u wil. Net soos wat die liedjie sê. Heere, en ek weet vanmorgen, Heere, dat baie mense daar buite sê, maar die Heere sien my nie raak nie, en ek voel nie waardevol nie, en ek voel verloor, en ek voel of ek so ver weg is van alles af.
Here, maar vanmorgen sê jy vir hulle, ek is lief vir julle. My oë is op julle gevestig. En ek ken elkeen van julle se hart. Ek ken elkeen van julle se omstandighede, Here. En daarom wil ek bid vanmorgen, Here, en vra, Here. Kom, Here. Kom, Here. In elkeen van ons se lewe in. Kom, vou jy hande om ons. Hou ons vas. Beskerm ons, vorm ons, en maak ons, in Jesus naam. Amen. Kom, sê die Heere lof, prins. Amen. Ons gaan vanoggend iets spesiaals doen, die Heere het op my hart gelei, ons is baie min mense, so ons kan het eintlik baie makkelijk raak kry. Julle het gesien in Jeremia 8, en die eerste ding wat ek raak gesien het, is Jeremia, het nooit een boodskap in die pottebakker gekry, en hy het letterlijk net ingestap, en toe hy die klei sien, toe kry hy die boodskap. En die tyd werk die Heere met ons, dus hy het ook sy stap in, en hy sien hoe hy daar bezig is, en die Heere geef ons boodskap. En elkeen van ons kan so'n boodskap ontvang. Maar wat moes die pottebakker doen? Hy moes stoende gaan. Hy het nie by die huis geblei, en die Heere het gesê, ek stuur die pottebakker gauw om by jou, en dan gaan hy vir jou boodskap gee nie. En vanoggend is nagmaal, en ons weet dat die Heere Jesus Christus het sy lewe vir ons op die kruis neergelê, vrywilliglik. Hy het nie na die kruis na hom toe kom nie, hy het na die kruis toe gestap. Hy het sy eie kruis gedra, en later het wel iemand gekry om te help, maar julle verstaan, die Heere het gestap na sy dood toe, vir my en vir jou. En Johannes 3:16 sê vir ons, so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, so dat die wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan beerwe. In die Heere Jesus Christus is al vir ons die ewige lewe na hierdie wêreld, en vir ons om het te ontvang, moet ons opstaan, en ons moet in een beweging kom. Ons kan nie stil sit en als dit ontvang nie, en ons moet begin dienaars raak van die Heere, en ons moet begin dien, en vanoggend gaan ons nie bedien word met nagmaal nie. Ons gaan opstaan, elkeen op sy eie, met die gedagte dat ek kom om te dien, Here, ek kom, en ek sê, ek kom na u toe, en ons gaan na die tafel van die Here toe stap, en dan vat jy vir jou een kelkie, van die sappies, en dit is die bloed van ons Here Jesus Christus, en jy vat vir jou een kreemkrakertje, of een broodjie, en dit is die lichaam van ons Here Jesus Christus, en dan gaan sit jy, en ons gaan dit as gemeente saam neem nie, en so jy het gevat het, en jy gaan sit met dit, en jy sê op jou eie, dan gebruik jy dit ook op jou eie, want is tussen jou en God nou. Ons gee dit oor in die Heilige Gees, om elkeen van julle te luister op jou hart is. Maar kom vanoggend na die tafel van die Heere met die verwagting. Kom ook om te sê, Heere, ek kom om te dien. Heere, ek kom na u toe. Die Heere sê, wanneer jy na my toe kom, gaan ek na jou toe kom. Nader my, nader jouself tot my, en ek nader jou tot... Kom laat die Heere, kom met ons die klei word in die handen van die Heere. Kom, gee jouself vrywilliglik vir die Heere, die jouself deel te neem aan die tafel. En dit nie bediend geword nie. Kom ons begin op die, maar kom ons bid jy, kom ons sla die oor, ek het nou vergeet om te open met die, ons is so uit kerk uit, ons moet weer in gewoonte kom nie. Kom ons sla die oor, staan allemaal van my gegaan aan. Dit was net oor die tafel. Heere, ons is so ongelooflik dankbaar, dat ons vanoggend van die tafel kan deel, Heere. Dat ons in Christus Jesus, Heere, een ewige lewe kan beerwe, Vader, en dat het deel van ons word, Heere, elkeen van ons, Heere, kom, en dat die Heilige Geest ons lei, Heere, en ons kom na die tafel, Heere, ons kom neem van hierdie lichaam, ons kom neem van hierdie bloed, Heere, vul ons met die Geest, Heere, laat ons die klei word wat jy kan vorm, Heere, en vorm jy, Heere, geef ons waarde, Vader, en dit is my gebed in Jesus naam, Heere, bring ook een seën oor die tafel vanoggend in Jesus naam, amen, amen, amen. Sonder sonde is ek nie, maar die kruis het my die ewigheid gegee. Soms hou ek vast aan die last van die smart, maar die seer het my van smarte bevry. Jy stuur my nie terug nie, maar tel my om.
Jy gooi my nooit weg nie, en ek sal sê, Alleluia, waarlik Jy is my God. Alleluia, waarlik Jy is my God. Alleluia, ek sal sê, want Jy is God. Sonde is ek nie, maar die kruis het my die ewigheid gegee. Soms hou ek vas aan die las van smart, maar die seer het my van smarte bevry. Nie stuur my nie terug nie, maar Jy tel my op. Jy gooi my nooit weg nie, en ek sal sê, Alleluia, waarlik Jy is my God. Alleluia, waarlik Jy is my God. Alleluia, ek sal sing, want Jy is God. En Alleluia, waarlik Jy is my God. Alleluia, waarlik Jy is my God. Alleluia, ek sal sing, want Jy is God. Elkeen van ons is verniet. Elke dag nuwe genade, vars genade. God se liefde is onvoorwaardelik vir elkeen van ons. En jy het vanoggend het jy 'n profetiese journey na hierdie tafel te begin, en dit moet nie daar stop nie. Hou aan loop. Hou aan vorentoe beweeg. Bid en vir jou sal gegee word. Soek en jy sal vind, en klop en vir jou sal oopgemaak word. En hou aan met die beweging. Weet, ons word vastgevang in ons omstandighede, en dan kry ons dit nie meer reg om vorentoe te beweeg nie. Ons begin stilstaan, ons begin stagneer, ons begin eintlik agteruitloop, soos ek nou agteruitloop. En vandag breek los uit daai ketTINGS uit wat jy so vashou, en begin vorentoe stap. Soek die Here elke dag. Vat vandag se boodskap van die klei, en besef jy is daai klei. Wat gaan die Here met jou doen? Gaan jy hom toelaat om jou te vorm? Jy sien, ons vorm onsself, of ons omstandighede laat ons toe om ons te vorm, en ons moet toelaat dat die Here ons vorm. Laat sy hande om ons kom en ons vashou en vir ons waarde gee in Jesus naam. Kom ons staan, en dan sluit ons af met gebed. Here, ter nagedagtenis, neem ons vanoggend in die nagmaal, Here, en ons elkeen het profeties na U toe gekom vanoggend, Here, om deel te hê aan die tafel, Here. My gebed is vir elkeen dat, Here, U hulle sal lei vorentoe, die Heilige Gees hulle sal help om in omstandighede te oorkom, om dit waarmee hulle sukkel, daai struikelblokke, dat dit breek in hulle lewe in Jesus naam, en hulle vrykom, Here. Die Woord sê vir ons, as die Seun jou vry maak, is jy vry voor onvoorwaardelik. En ons dank U, Here, vir U vryheid, Here. Vorm ons soos klei, Vader. Gee aan ons waarde, Here. Rig ons op, Here. Laat die engele ons op hulle hande dra, Vader, sodat ons nie ons voete teen klippe sal stamp nie, Here. Laat ons toe om daar by die Allerhoogste te gaan skuil, Here. Daar in die skaduwee, Here, waar ons weet dit is veilig, Vader. En ons dank U, Here, vir Jesus en sy kruisdood, Vader. En die deur wat vir ons oopgegaan het, die weg, die waarheid en die lewe, Vader. Ons dank en prys U daarvoor, Here. Ons jubel, Here,
en opgewondenheid, Vader. Dank je dat ons ook als gemeente weer vanochtend bij hier bij elkaar kon komen, Heere. Dat ons hier weer kan aanbid, Heere. En dat ons weer kon voelen het voel, Heere. Help ons om weer bij elkaar te komen elke zondag, Heere. Dat ons niet op pad volgende zondag weer afgesneden wordt, Heere. Maar dat ons weer volgende zondag weer bij elkaar zal komen, Heere. Die naam groot te maken, Heere. Die naam bij elke naam, Vader. Dank je, Heere. En dit is mijn gebed in Jesus' naam. Amen. Amen.